Goeiemôre almal. Ek groet julle veraloggend in die naam bo alle name Koning Jesus Christus. Ons loof en prys die Here weer eens vir die absolute voorreg om as ge, as familie in die Here Jesus Christus bymekaar te kan kom as die breed van dit is die een liggaam van Christus dat dit ek die geestelike volk van God hande te kan vat en met mekaar die woord, die brood uit die oortyd van my hart te kan deel. Ek dank die Here vir die absolute voordeel om ook in mense se harte in te saai en vir die wonderlike voordeel om te weet dat die Here jou gebruik as 'n instrumente dat hy ook sy woord op jou tong lê, jou gedagte verhelder en dat hy dit praat waardeur jou doen deur die gees van God wat binne my lewe. Dis my gebed dat die Here natuurlik die saad wat vandag op jou hart gaan val, dat die Here die saad sal bewaar en beskerm. Kunstmis en water sal gooi, natuurlik daai lande sal inoes as die saad ryp is. Baie baie belangrik. My liewe broer en suster Ek gebruik vandag van die geleentheid om te gesels oor 'n baie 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 belangrike onderwerp en uh, ek wil vandag vir julle sê dat die Here baie sterk op my hart vir die laaste 2-3 weke gedruk het om oor hierdie onderwerp te praat. Ek is net te dankbaar vir die voorreg om die woord te bring en uh, ek vertrou dat die Here vandag die boodskap hart en duidelik sal uitbring en natuurlik dit wat ek spreek natuurlik met skrif, met woord op die tafels aanneers dit is hoe die Here dit verwag. Ek prys die Here ook vir die moontlike voorreg om in sy naam te kan spreek en die woord te verkondig soos hy dit natuurlik op my hart lê. Ons praat vandag oor 'n baie baie belangrike onderwerp en uh, mag die Here daardeur verheerlik word en dit is die Bybel as bewys dat God geestelike apartheid goedkeur. Ek wil dit graag weer eens sê, die Bybel as bewys dat God geestelike apartheid goedkeur. Ons gaan 'n bietjie gesels daaroor en dit wat die Here natuurlik op my hart lê wat dit aanbetref ek wil dadelik Voordat ek uh, dieper gaan inwerk in daai geestelike apartheid, dit wat die Here daarmee bedoel en wat die Bybel ook die bewystekke gaan gee, um, gaan ek ook outomaties op die einde van die dag vir julle 100% wys wat het Paulus gedoen, hoe het hy opgetree en hoe die geestelike apartheid wat ek vandag die woord op die tafel neersit, hoe ek dit gaan uitbring en ek glo en vertrou met my hele hart dat die Here jou ook ontvanklik sal maak en jou sal oortuig deur die krag van die Heilige Gees om te verstaan en in te neem wat vandag op die tafel sit word. Voordat ek daar kom wil ek graag praat en ek wil vandag graag vermaan pas op vir valse leerstellings en leermeesters. Hier's baie baie dwaal leer hier buitekant. Ek wil regtig vir julle sê julle moet so waaksaam wees en op jou hoede wees. Jy kan eenvoudig nie net glo alles wat jy hoor of wat jy ontvang of dit 'n video is of dit 'n video 'n visioen is of jy enige woord van enige persoon byte ontvang ek sê vandag vir julle ek is niemand se leier nie ek is 'n mens net soos jy en in God se oë is ons almal gelyk maar ek wil vandag vir jou sê die ka word van die koring geskei om die woord te ontvang te luister wat jy ontvang en dit dit gaan toets met die Here dit toets met die Heilige Gees dit is verskriklik verskriklik belangrik dat ek vir jou sê hier soveel mense wat wat vrees saai en wat angs saai en wat allerlei uh, uh hoeke sê lewensverkondig en 'n uh, demoon en alles soek en al hierdie boosheid en negativiteit opsoek en mense in vrees en angs en hoeke in, in vasdruk ek sê vandag vir julle julle moet baie baie waaksaam wees uh, die, ons lewe in 'n uh, verskriklike de mekaar wêreld mense is geestelik siekie buite en Satan hou natuurlik partytjie dis baie baie belangrik ons sien dit ook nou lyste baie baie mooi Die woord sê in Galasiërs 1 vers 8 te 9, luister, hierdie baie kritieke, kritieke fermaning in God se woord. Luister baie mooi, maar al sou een van ons of selfs sy engele uit die hemel aan julle evangelie verkondig wat in stryd is met die evangelie wat ons aan julle verkondig het, die vloek van God sal hom tref. Ons het dit voorheen al gesê en ek sê dit nou weer. As iemand aan julle evangelie verkondig wat in stryd is met die evangelie wat julle ontvang het, die vloek van God sal hom tref. So baie baie belang, jou Bybel is jou fondament, riglyning en kompas. En op daai wie, op die perfekte wil en wie van die woord van God, moet ons kan beweeg. Ons moenie afdraai links of regs afdraai. Ons moenie ons eie koppe volg nie, maar baie baie belangrik dat daar waar die woord partykeer half dubbelsinnig is of waar mense die woord wil kom swai en draai en kompromie aan die woord om by hulle behoeftes in te pas. Dit is daar waar die stem van die Heilige Gees natuurlik broodnodig is om op die weer te wandel. Hier's baie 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 valsheid hier buite kan. Baie mense wat in die naam van die Here praat, God het hulle nooit die gesag, autoriteit gegee nie. Hulle klink baie mooi. Ek sê nie hulle het nie die Heilige Gees ontvang nie. Ek sê ook nie dat hulle nie God ken nie. Hulle is liever vir die Here nie, maar hulle raak oor gretig, hulle raak oor ywerig en baie van hulle sit hulle self in posisies wat God hulle nooit opgeroep het of opdrag gegee het nie. En en dan vat daai mense en hulle bring dwaalleer in. Hulle fiskeure vertrap ons Godsdienst, hulle ruk ons uit mekaar uit. En dit is hoekom die woord sê in 1 Korintiërs 1:10, ons moet een ons moet eensgesind wees. Daar moenie verdeeldheid ons tussen ons wees nie. En dit is waar dit belangrik is dat die Heilige Gees die praatwerk moet doen. Ons moet meer stil bly en meer begin luister, maar ons moet ook laat die Here, die praatwerk, die Heilige Gees, die praatwerk doen. God se Heilige Gees, die stem van die Heilige Gees praat nie uit twee monde uitneem. Ek wil vandag veel sê, ek het Hulle hou so ongelooflik baie valse aantuigings en aanvalle op God se kinders en op God se gesalfdes. Ek weet nie hoekom nie, maar party mense dink omdat jy wel in hierdie geestelike uh, beroep opgeroep is of wat jy hierdie geestelike werk vir die Here is, eh uh, doen, moet jy nou perfek wees. Vertaal jy sou blykbaar 'n roubord wat absoluut, absoluut niks maar niks kan verkeerd sê of verkeerd doen nie en jy mag niks doen nie. Dat ek vir jou sê, Satan sit soos vlee binne 'n boom. En hy wag vir 'n hond om te ontlas. Dit is hoe baie mense sit in die bome en wag dat jy iets verkeerd sê of iets verkeerd doen, dat hulle jou kan slag, dat hulle jou kan uithaal, dat hulle jou kan afbreek en jou natuurlik totaal in albo beermislei en verlei van die weë waarop jy loop. Vertel jy Satan is baie slim. Hy kom soos 'n die dief in die nas as 'n engel van die lig, soos 'n brulle leeu. Ons sien selfs in Matteus 4 hoe Satan gekom vir Jesus om hom te probeer mislei en verlei en probeer dat Jesus homself verhoog. Maar Jesus was nederig en Jesus het die ware vyand gesien vir wie hy werklik is. Nou, daar's baie valse aantuigings en aanvalle op God se kinders en op God se gesalfdes. Ek het nou die dag byvoorbeeld met 'n skok gehoor en besef ek is hardop pad hel toe. Dit klink dit klink wreed, ek weet dit. Maar dit dit ek is met skok het ek dit gehoor en besef ek is hardop pad hel toe. Hoekom? Omdat ek 'n glas wyn gebruik by familiegeleenthede of etes. Eh uh, blykbaar is daar sekere geestelike leiers hier buite wat aan mense verkondig dat as jy wyn gebruik of drink, dit jou direk in die hel sal laat beland. My lieve broeders en susters, jy luister baie mooi wat ek vandag sê en God in die hemel hoor wat ek vir jou sê. Die Here het nie 'n probleem met drank nie, maar wel met dronkenskap. As jy dronk is, het jy geen beheer oor jou liggaam nie en saam met dronkenskap gaan losbandigheid gepaard. Dit is daar waar Satan nou natuurlik kom kry. Nou, jy moet ten alle tye jou regering se die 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 die, die regerings se verkeersreëls en landwette ten alle tye kan respekteer en gehoorsaam. Mense swai en draai so maklik aan God se woord om by hulle eie behoeftes en voorskrifte beperkings in te pas deur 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 sulke geeselike leiers of deur jou dwaase optredes en uitsprake dryf jy of jy lê duisende mense weg van God af in plaas van om mense nader aan God te trek. Ek sê nie 'n mens moet 'n struikelblok vir ander mense wees nie, maar respekteer mekaar se keuses. Jy weet, jy gaan mos nou nie 'n glas wyn of 'n bier of 'n bottel brandewyn in 'n ou alkolus se keel afforceer nie. Jy gaan ook mos nou nie drank aanbied of veromgeen jy vertaai da, da, dan as jy mos nou deel van die probleem in die persoon se lewe dan is jy mos nou outomaties 'n strykblok in daai persoon se lewe nee die Here leer ons in sy woord tree altyd met wysheid op en dink voor, praat, voor jy praat dink voor jy optree vertaai ek wil vandag veel sê ek kry een eendag toe kom 'n ou op my pad 'n so, so middeljarige man en hy werk en hy help my en hy gaan aan en die Here wys vir my Ek kan met hierdie ou werk, ek kan bietjie met hom gesels, maar hy gaan nog so bietjie 'n geeslike pad moet stap want hy is baie baie ver van God se perfekte weë af en hy's maar baie baie in die wêreld ingetrek. Al is hy lief vir die Here, al is dit sy keuse om Jesus Christus te aanbid en dien, is hoogmoed maar 'n baie baie groot probleem en volg hy sy eie kop en verstaan, hy kan nie regtig God se stem luister nie en hy het baie baie verkeerd in sy lewe gelewe. Maar dit so werk die lewe ook maar wat ek op staan wat die wat die ou vir my vra man ons moet bietjie braai ons moet bietjie by mekaar kom en ek voel toe in my hart ek gaan bid daaroor ek gaan ek vra die Here Here kan ek my huis oopmaak vir hierdie persoon kan hy bietjie by my kom kuier bietjie kom braai eh, dra dit u goedkeuring weg en die Here sê vir my ja jy's welkom en en die Here staan dit natuurlik toe en weet jy wat so die Here so getrou en die Here so sin vir hom laat die Here ook vir my sê ehm vertaai die Here gee vir my 'n geltjie ook voorsiening om om dan ook die vleiste kan koop en ook 'n uh, 'n uh, koerant, 'n sekere tipe goeder te koop en 'n bietjie snacks en daai tipe goed by 'n braai wat 'n mens nodig het, kole en daai tipe. Die, die Here uh, staan my by wat dit aanbetref, juist omdat dit ook 'n uh, uh, uitreik is. Dis ook maar 'n tipe van 'n manier om om bietjie met die persoon te gesels en om nader aan die Here te trek wat dit aanbetref. En weet julle wat, al my toestemming, al my opdragte, alles het ek van die Here af gekry en toe hierdie persone nou ewentueel by my kon kuier die Saterdag braai ons so nou lekker vleis en ons gesels en vertaan jy en ehm um, was eintlik 'n baie baie lekker fantastiese dag maar weet jy wat trek nou klaar gebraai het em um, my buurmense wat agter my gebly het ek het op 'n stadion met ek sy vrou gaan help ek het oor die mure gespring om sy vrou te help toe die honde haar kat wil verskeer het en hierdie bure wat agter my is wat op die einde van daaghoek 1 indeer tipe mense is wat ook uh, in ander gelowe uh, vasgevang het maar die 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 buurmense het vir my 'n bottel KWV uh um, um, um hoe kan ek vir jou sê maskadel het hulle vir my kom gee as 'n geskenk net om vir my dankie te sê dat ek sy vrou bygestaan het of gehelp of sy suster gehelp het. Ek weet dit was een van hulle maar bygestaan het toe hulle hulp nodig gehad het. Dit was een Sondag gewees. En weet julle wat, terwyl ons ou klaar gebraai het en alles, sê ek vir die persoon wat daar by my kuier, weet jy wat, ek het hierdie bottel KWV Muscadelle het ek verniet ontvange geskenk van my. Weet jy wat, hier is 'n 'n tot glasie met pro lekker is hierdie KWV want ek ken dit nie ek het dit ek het dit nooit in my lewe gedrink en ek gee vir hom 'n tot glasie en ek vat 'n tot glasie van daai goed en ek gee dit vir hom en hy drink dit en dit is lekker en ek sê vir hom dit is so klein klein tot glasie weet jy wat kom ons gee nog een terwyl ons wag dat my vrou die kos warm maak en alles sodat ons dan kan eet na die tyd en weet julle wat weet julle hoe werk satan Onthou net jou liggaam bestaan ons net uit teesoegees en vlees uit almal van ons en soos ons glo in die Heilige Gees, so moet ons ook glo dat daar Satan in sy bose magte ook wel bestaan. Ek bedoel jy glo in die Heilige Gees, kyk die Heilige Gees sien, jy kan hom nie sien nie. Net so kom Satan ook na jou toe. Nou Satan kan jou geestelik mos aanval. Sy so staan of Jesus altyd vir mense leer, maar hy kan jou ook deur mense aanval wat ek nou op daai spesifieke dag ervare beleef het en ek deel dit nou vandag vir julle. En terwyl ons daar sit sê hierdie persoon vir my, nou wat gaan jy nou doen as die Here nou vir jou sê jy moet nou uitgaan en jy moet mense gaan bedien? Hoe gaan jy die werk van die Here kan doen terwyl jou asem ryk na drank? En aglyster die persoon, ek luister mooi en hy sê ook vir my dat daar's baie geestelike leier wat hier buite kan sê dat as jy jou lippe aan drank sit of jy enigsins drank gebruik gaan, jy help toe. Dit is dit is nou wat hy vir my sê of wat die duivel nou natuurlik deur hierdie ou vir my sê. En ehm um, ja, ek was eintlik half vir die veldheid sal wat hy verwag het hy altyd nie, maar dadelik het ek die vyand vir Satan geïdentifiseer in die persoon en uh, ek het vir hom verduidelik ook dat punt nommer 1 Ek kan ga net gou eers badkamer toe. Ek wil net gou draai loop en ek staan op en gaan toilet toe. Ek toe ek terugkom uit die badkamer, uit die toilet uit. Toe sê ek vir hulle, ek wil vir jou eet, ek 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 het twee ek het twee drie dinge vir jou om te sê. Punt nommer 1 Jy sit voor my in my perseel en my huis binommer 1 omdat God vir my opdrag en toestemming gegee het om jou te ontvang. Binommer 1 om jou te bederf, die vryse is op die huis, alles om jou te bederf en lekker met jou te gesels. En jy net welkom te laat voel, maar ook terwyl ons gebraai het lekker oor die Here ook te gesels en wat die Here my leweig doen. Ek bedoel ek is 'n mens net soos jy. Ek is niks beter as jy nie. Ek is sokeer roubord nie. Ek is ook nie te heilig nie. Verstaan jy? Nou, binommer 2 het die Here vir my 'n uh, finansiële gehelp om die vleis te koop, om 'n koerant te koop en snacks en charcoal en allerlei tipe goeder. Dis die Here wat dit voorsien het, ek pin om dit wil ek vandag vir jou sê, as die Here vir my wil uitstuur na enige plek toe hier buite gaan hy dit de definitief 5 minute voor die tyd vir my sê. Ek was ver oggend toe ek Bybelstudie voor hier by my huis opgedaag het, het ek 'n klap Bybelstudies gekry en ek het klaar my opdragte van die Here ontvang. Ek het 100% geweet wat God van my verwag op daai spesifieke doel en daai spesifieke plek. En ek draai toe om en ek sê vir hom, ek wil jy moet baie baie mo mooi luister wat ek vandag vir jou sê. Dat Die woord sê ons moet altyd kyk na die woord. Vertoon jy, die woord sê as ons lees in in in, in vertoon jy in Matteus 11 vers 18 tot 19 dat die woord leer vir ons dat mense dat dat die mense tot vir Jesus valselig beskuldig en aangeval het. Vertoon jy daar staan geskrywe, luister na die woord. Johannes het gekom en nie geëet of gedrink nie en hulle sê hy is van die hy is van die duiwel besete. Die seun van die mense het gekom en geëet en gedrink en hulle het gesê kyk daar 'n fraat en 'n wynsyper 'n vriend van tollenaars en sondaars maar God tree met wysheid op en sy werke bewys dit verstaan jy so Jesus was self ook aangeval verstaan jy deur mense en deur satire wat deur mense gemanifesteer het en dan baie baie 'n kritieke skrif in die woord van God 1 Timoteus 5:23 wat Paulus sê in 1 Timoteus 5:23 moenie langer net water drink nie gebruik 'n bietjie wyn vir die maag en vir jou herhaalde ongesteldhede. Jy sien my liewe broer en suster. God het nie probleme drankie, God het 'n probleem met dronkenskap. En baie baie belangrik 'n glasie wyn as ek moet help toe gaan omdat ek 'n glasie wyn drink dan sê ek vandag vir die hele Suid-Afrika en wie ook al na my luister sou biet Maar ek weet ek kan dit sê, weet julle nou hoekom? Omdat ek weet van my vader hoe die Here my kom leer. Dat as ek op 'n sonoggemiddag uitgenooi word na my ma, toe my ma kook 'n lekker bord kos vir sy bederfvolse roemuis en dis lekker gekookte bord kos en saam met my eet en drink ek 'n halwe glas wyn. As dit my laat help toe gaan, dan wil ek vandag vir julle sê sou biet. Jy sien, hier's mense hier buitekant wat totaal en al Die Bybel vorm en draai en swai om by hulle behoeftes in te pas en deur dit te doings verstoot hulle mense verder van God af as wat hulle nader trek en outomaties kom Galasiërs 1 vers 8 te 9 op hulle kop af. Verstaan jy wat jy swai en draai die Bybel om by jou behoeftes in te pas. Nou outomaties, uh dit is die skrifwoord wat ek natuurlik nou vir daai ou gehete by my gekuier, maar toe ek nou klaar is al hierdie goed vol genoem het, toe praat ek met hom en ek sê vir hom, weet jy wat, jy sal moet bekeer want Jy luister na mense, jy luister nie na God nie. Vertel jy, jy moet enigiets wat iemand hier buite sê, moet jy natuurlik met die Woord kan staaf en bevestig. Dis wat baie belangrik is. Vertel jy, want as jy nie met God kan praat en met hom 'n verhouding in jou hart het, jy gaan jy heelmoelik noordloop en God voor jou oë sê. Maar omdat mense demone en die duivel en alles gaan soek, Kan hulle outomaties vir jou mislei en verlei en gaan jy outomaties tot te val kom baie belangrik en ek sê toe vir mo die Here met my ook gewerk het die lesse wat ek in my lewe geleer het en laat ek kom ook aanraai as persoon om hulle lewens vir die Here te erken te bely en te distansieer van hulle sondes en ek leer om alles wat die Here my gewys het wat sonde belynes aanbetref maar ook outomaties bevryding. Ek het ook nou kla met hom gepraat. Ek sê ek vir hom nou gaan ek nie met jou praat nie. Nou gaan ek met die Gees in jou praat. Dit is nou Satan en sy bose magte en ek sê vir Satan Satan Ek vir vir staan jou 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 aanvalle in Jesus Christus se korsbaraam. Die woord sê jy moet die Here jou God aanbid en hom alleen dien. Die woord sê moet nie die Here jou God op die proef stel nie. Die woord sê jy sal nie net van brood nie, van elke woord wat in die mond van God kom. Jy het ook die woord gehoor wat ek gespreek het, die opdragte wat hulle Jesus 'n wynsyper genoem het. En selfs Paulus het gesê so 'n bietjie wyn vir die maag is goed vir die vir die ongesteldhede. Nou, dit is die woord. God is 'n regverdige regter. God sit op die troon. Toe God het gehoor hoe ek my saak gestel het, nie net vir die ou wat waardeersaat te manifesteer, maar ook in die troonkamer in die geestesriem en ek bid En ek sê vir hom, my Vader sal gja, hy sal oordeel of dit wat ek hier sê, dit wat ek gepraat het, of ek binne nommer 1 uit myself uit praat of dit van die Here af gekom het en of ek enigsins buite my gesag, autoriteit uitgebewege het in Jesus Christus se naam. Ek kon direk, ek was nie dronk nie, ek kon direk in 'n kar geklim met 'n konry en volgens die wet van Suid-Afrika, volgens die verkeersreëls van Suid-Afrika was ek wetlik 100% in die oog van die Here. Dit gaan nie net oor die staat en oor die regering, dit gaan oor om altyd 'n voorbeeld te kind van God te stel vir die wêreld hier buitekant. En op grond van dit het ek die Here laat judge, dat oordeel. Here, het ek buite my gesag, autoriteit opgetree, ja of nee. En op grond van dit het ek myself ook hoe kan ek sê verskoon En op uit vyf dae het ek aanou goed gehoor wat ek uitgegaan het om na 'n huis te gaan kyk en hierdie persoon natuurlik huis toe gegaan. En dit is wat ek vandag vir julle wil sê, hoe Satan deur mense kan manifesteer en jy probeer ontwrig in ons seën en, en jy probeer wegbreek, want hy wil hy wil jou hy wil jou ontseën, hy wil vir jou wys dat jy is sleg en jy bring die Here se naam in oneer. Maar kom ek vertel jou vandag iets dat ons is 'n mens net soos jy. Persies jy. En niemand van ons is perfek nie. Niemand is rouborde. As ons rouborde was, het Jesus Christus nie aarde toe gekom nie. Ons is mense. Ons het swakhede, ons het foute, maar dit is ook belangstellings. Ja, drank kan 'n ewel word. Jy kan jy kan in 'n verslawingsgees vasgevang word wat drank am, wat drank aanbetref. Maar vir wat ander mense het miskien aan drang vir slaafie, hulle is dan ook verslaaf of aan pornografie of aan kos en chocolates en coke. Vertel jy, daar's mense wat of in dobbel, jy weet jy jy kan dit so op of dwelms. Daar's mense wat Hulle eie gevolgtrekkings en alles maak omdat hulle nie God se stem kan hoor en kan staaffe bevestig in hulle harte wat die Here vir hulle sê nie. Compromise aan aan die woord en gebruik hulle die Bybel hoe hulle die woord sien, hoe hulle geleer is om stok in die hand te vat aan ander mense te slaan. En ongelukkig, dit gaan jou byt op die ouer vyf dag want jy verstoot meer mense van die Here af as wat jy hulle nader trek. Verstaan jy dat ek veel sê, hier's baie mense hier buite wat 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 drank kan gebruik, maar hulle kan dit met met respek gebruik. Verstaan jy? verantwoordelikheid gebruik en hulle maak nie varke van onsself maar as jy dronk is Galasië 5 vers 19 tot 21 sê die Here dat dronkenskap kan veroorsaak dat jy dat jy die koninkryk van God nie sien nie verstaan jy, wat die Here hou nie daarvan nie, dit is Satan wat deur jou manifesteer onthou 'n boom word aan sy vrugte geken so ek wil net dit vanoggend ten minste 'n bietjie met julle almal gedeel het hoe die Here my ook gelei het en my versterk het om hierdie woord te bring maar ek wil reg vandag vir julle sê pas op pas op pas op pas op vir valse leerstallings se leermeesters tussen ons hier's baie hier's baie valsheid hier buitekant en ek wil vandag vir sê daar's 'n woord wat ek deel wat die Here my ook gesê het ek moet met julle deel uh, in my voorbereiding van hierdie van hierdie leerstelling is Matteus 15 vers 12 tot 14. Daarna het die disippels na hom toe gekom en gesê: "Weet u dat die fariseërs hulle vererg het toe hulle gehoor het wat u sê? Hoe baie mense, hoeveel geestelike leiers vererg hulle vandag van wat ek nou gesê het. Hoeveel Christene vererg hulle vir wat ek gesê het?" Maar Jesus antwoord: "Elke plant wat my hemelse Vader nie geplant het nie, sal uitgetrek word. Laat staan hulle maar. Hulle is blinde leiers wat van blindes as 'n Blinde en ander blinde ly, val albei in die sloot. Dis wat die woord van God ons leer. Daar's ook nog 'n skrif wat die Here gee. Ek deel dit sodat die Here my versterk het in hierdie leerstande wat ek vandag na die tafel toe bring. Matteus 19:17. Daar's net een wat goed is en dit is ontvanger wat in die hemel is. Ek lees vir er julle, hy het vir hom gesê: "Waarom vra jy my uit oor wat goed is? Daar's net een wat goed is." Maar as jy die ewige lewe wil ingaan, onderhou die geboye Jeremia 17:5 So sê die Here daar is 'n vloek op 'n mens wat sy vertroue in mense stel wat sy krag soek by sterflike mense en van my af wegdraai. Hier sê die Here weer eens Johannes 3:27, niemand besit enige bevoegdheid om iets te doen as dit nie uit die Hemel aan hom gegee is nie. Vertou jy baie mense wat hulle self opgeroep het in die naam van die Here praat en allerlei dingetjies doen in die naam van die Here. God, God het hulle nooit eers opgeroep nie. God het hulle nooit opdragte gegee nie. So ek sien dat dit nie die Heilige Gees of vaar, sê nie, hulle is nie lief vir die Here nie, maar omdat hulle in ongehoorsaamheid optree en in die naam van die Here praat en optree maar hulle deur oop vir Satan nie net om hulle aan te val nie maar om fisies binne hulle te kom lewe volgens die woord Deuteronomium 18 vers 20 tot 22 omdat dit 'n sonde is wat tot die dood lei as jy nie na van die Here gepraat of opgetree het voor Jesus Christus in die Ou Testament twee of drie getuies het dit gestaaf bevestig het hulle jou dood gegooi met klippe dis hoekom jy uitgesort het in die Bybel se tyd vandag het daar natuurlik genade maar vandag nog leer mense nie deur die woord te en gaan hulle nog steeds aan en praat en tree op in die naam van die Here God het hulle nooit opdrag gegee nie en daai tipe mense verstoot mense van die Here af as um, as hom hulle nader aan Jesus Christus betrek definitief nog 'n skrif Johannes 19:11 en Jesus antwoord hom U sou geen gesag oor my gehad het as dit nie van bo aan u gegee was nie daarom het hy wat my aan u uitgelewer het groter skuld. Daar Jesus maar net weer kon staaf bevestig. Geen mens kan jou hier buite kan niks doen en jy kry jou gesag natuurlik van Bo af van die hemel af. Ehm um, nog 'n baie baie bekende skrif Matteus 23 vers 8 tot 12, maar julle moet julle nie rabbi laat noem nie. Net een is julle leermeester en julle is almal broers. Moet niemand hier op aarde as vader aanspreek nie. Wat een is julle Vader, die Vader wat in die hemel is. Julle moet julle nie leiers laat noem nie. Wat een is hele leier die Christus maar die grootste onder julle moet bereid wees om ander te dien wie hoogmoedige sal verneder word en wie nederige sal verhoog word Romeine 10:15 en hoe kan iemand preek as hy nie gestuur is nie daar staan ook geskrywe hoe wonderlik klink die voetstappe van die wat die goeie boodskap bring Ook wat die Here my gegee het is uh, Jakobus 3:1, my broers, julle moenie almal leermeester wil wees nie want julle moet weet dat ons wat leermeesters is strenger as ander beoordeel sal word. En dan ook die laaste skrif met Matteus 13:41 tot 43. Die seun van die mens, dit is nou die dag van oordeel wanneer Jesus Christus afkom aarde toe, wanneer die trompet blaas wat die wat die wederkoms kom wat Jesus aarde toe kom, sê die woord Matteus 13:41 tot 43, die seun van die mens sal sy engele stuur en hulle sal uit sy koninkryk verwyder almal wat ander mense in sonde laat val. En almal wat die wet van God oortree en sal hulle in die brandende oond gooi, daar sal hulle huil en op hulle tande kners. Dit sal die gelowiges in die koninkryk van hulle Vader skitter. Ja, dan sal die gelowiges in die koninkryk van hulle Vader skitter soos die son wie, wie oore het moet luister. Nou baie belang, hier sê die Here wie oore het moet luister. Nou baie belang, luister na die stem van die Heilige Gees. Ek wens ek kan dit oor die hele Suid-Afrika uitskree. Jy moet met God 'n verhouding, jy moet kan luister na die stem van God want die die Here lê jou deur sy Heilige Gees in jou gees, in jou hart wat jy met God praat, wat jy die Here kan deel maak van al hierdie valsheid wat intree en al hierdie aanslagte wat op op wat op God se kinders uh uh hoe kan ek sê uh geloed word en dis hoekom baie baie belangrik die Here sê ons moet luister na die stem van die Heilige Gees en die eerste skrif wat die Here daar vir my gee om vir julle te gee is 1 Samuel 12 vers 14 en 15 hoor hierdie woord as jy eerbied aan die Here betoon hom dien en na sy stem luister En julle ook nie verset teen die bevel van die Here nie. Julle sowel as die koning, dit is nou die leierskap van die land, die regering, die president wat oor julle regeer, sal die Here julle God by julle wees. As julle nie na die stem van die Here luister nie en ongehoorsaam is aan die bevel van die Here, sal die Here teen julle wees soos teen julle voorvaders. Baie belangrike skrif. Dan ook nog 'n skrif Johannes 10 Vers 3 vers 16 en vers 27, 28, dit gaan alles oor die stem van God. My skaape, die skaape luister na die herder se stem. Hy roep sy skaape op hulle name en lei hulle uit. Ek het nog ander skaape wat nie van hierdie kraal is nie. Ek moet hulle ook lei. Hulle sal na my stem luister en hulle sal een kudde wees met een herder. My skaape, luister na my stem. Ek ken hulle en hulle volg maar jy sien my lieve broer en suster kan jy verstaan hoe belang hier sê die Here jy moet na sy stem kлуй as jy 'n skaap van die Here is moet jy kan luister na die stem van die Heilige Gees binne jou hart jy moet die Here opsoek jy moet met God 'n verhouding kan hê en jy moet ook natuurlik die woord kan toets met die woord tog verstaan jy God se Heilige Gees praat nie uit twee monde uit nie dis baie baie belangrik dat die woord altyd <coughs> dat die Heilige Gees die praatwerk sal doen met die woord gestaaf en bevestig word nou Weereens, hoe onderskei jy tussen 'n ware profeet en 'n valse profeet? Weereens gee die Here in die Skrif Deuteronomium 18 vers 20 tot 22. Ek lees dit vir julle, luister mooi. 'n Profeet wat hom dit aanmaag matig om in die naam om in my naam iets te sê wat ek hom nie beveel het nie moet sterf. Hulle het hom doodgooi met klippe. Dit geld ook van 'n profeet wat in die naam van ander gode praat. Wanneer jy jou afvra, hoe sal ek die woorde kan uitken wat die Here nie met die profeet gepraat het nie, moet jy weet, as 'n profeet iets in die naam van die Here aankondig en dit kom nie uit nie en dit kom nie uit nie en dit gebeur nie so nie, dan het die Here nie met die profeet gepraat nie. Dan het die profeet om dit aangematig en hoef jy nie jou nie aan hom te steur nie baie belangrik dis 'n kritikus skrif kritike kritikus skrif en dis hoe jy dit toets Verstaan jy, jy moet met die Here verhouding en jy sal vinnig identifiseer as 'n oue klomp goeters profeteer en praat en die goed kom nie uit nie, dan weet jy hierdie persoon is nie van God af nie, maar baie belangriker so die Here my konet jy moet dit kan staaf en bevestig met die Heilige Gees. Jy moet. Jy moet 'n verhouding met God hê. Almal wat die stem van die Heilige Gees in hulle gees in hulle harte kan hoor, kan maar hierdie woorde staaf en bevestig met die Here. Dis baie Bybel en jy kan nie net alles glo wat jy sien nie. Jy kan ook nie net alles alles vat en net net bly aanvaar dit kom van here af nie. Die woord sê jy wat staan pasop dat jy nie val nie. En ons versterkings geloof moet jy bid vir die wat swak is, maar jy moet toets. Jy moet die woord toets met die Heilige Gees. Baie baie belang. Hier's baie valse geeste hier buite. En dis hoekom dis te so so belangrik. Nou Bybelong leser baie baie mooi. Hier kom ek na my boodskap toe van vandag. Ek wil net vandag vir julle net bietjie gewys het die verskil tussen die profete en wie verkondig wat en hoe swai en draai party mense aan die woord van God om by hulle behoeftes in te pas. En jy kan seker draai en swai as dit jou pas, maar jy moet dit kan staaf en bevestig. Jy kan praat wat jy wil, maar op die einde van die dag, die ander persoon wat dit aan die ander kant ontvang, moet in sy kamer kan ingaan en sê, "Here, hierdie woord wat ek vandag ontvang, het, kom dit van U af, ja of nee?" Of word van Kurtoor daarvan af kom? van om enker is wag en afkom of dit van jou pastoor, jou doonie priester, leraar, profeet kom, jy moet dit met God gaan staaf en bevestig. Jy kan nie net alles glo wat jou ore hoor en wat jou oë sien nie. Vertel die Here waarsku jou Matteus 24 24 sal baie valse profete, valse Christus se kom, wat allerlei wonderwerke en tekens sal doen wat selfs die uitverkorende sal probeer mislei. Maar hulle gaan dit reg kry as jy na die stem van die Heilige Gees luister. En dis hoekom staan op verses baie baie fokus is op die stem van God, op suiwerheid om die sonderbeleids te doen en bevryding natuurlik te doen want Satan kan natuurlik veroorsaak dat daar blokkade tussen jou en God is dat jy nie met die Here verhouding nie met God kan praat in gees binne jou hart nie. Vir daai baie baie belangrik. So ja, dis hoekom ons so baie gefokus is op die stem van God. Nou om terug te beweeg na die onderwerp toe God keer geestelike apartheid goed baie baie belangrik. All right. Ehm um, by God is jy reg of weg. Daar's 'n leuen of daar's 'n waarheid. Daar's 'n lig of 'n duisternis. Daar's twee koninkryke. Satan se koninkryk en God se koninkryk. All right. Daar's geestelike apartheid. Nou Jesaja 5:20 sê die Here, "Elende wag vir die wat sleg goed noem en goed sleg wat van duisternis lig maak en van lig duisternis wat bitter soet noem en soet bitter vertooi as jy iets van wat duister is lig maak wanneer jy die sonde goed praat soos homoseksualiteit word nou deesdae in sekere kerke goed gepraat so jy maak van die duisternis lig vertooi en jy maak van die lig maak jy duisternis. Vertooi jy vir iemand sê bekeer, dan nou sê hulle nee. Weet jy wat nee? Ons is onder die genade, ons is onder die liefde leerstelling. Ons hoef nie te bekeer nie. Ons hoef nie ons sondes te bely. Ons hoef nie bevryding te ontvang nie. Ons is onder die genade van van Jesus. Hy het klaar ons sondes gedra in die kruis. Vertel, hy het klaar in ons plek gesterf. Hy is besig om vir ons 'n plek in die hemel gelyk te maak. Dan sê ek gewoonlik vir die mense, maar luister as ek moet glo wat jy nou vir my sê. Kan ons mos al die Bybels in die, in in Suid-Afrika alles ons op een hoop gooi na aan die brandsteek wat ons gaan almal hemel toe. Verstaan jy? Ehm um, al wat jy moet doen, jy moet glo in Jesus Christus. Verdae so ek kan met my pa se vrou seks hê, ek kan met 'n hond seks hê, ek kan met 'n ander man seks hê. Ek kan afgodsdiens beoefen. Ek kan my Sabbatdag onheilig. Weet jy wat ek in die, in die werklikheid te Satanis ook wees. Ek moet net glo in Jesus Christus dan gaan ek hemel toe. Jy sien my liewe broer en suster, dit is so absurd. Ons sit so te dink en te praat, want op die einde van die dag onthou hier uh, Satan Hy glo ook in Jesus Christus. Hy weet ook Jesus is die seun van God. Maak dit laat hy hemel toe gaan. Nee. Vertoon jy baie mense is baie mislei en baie verlei en dit is baie gemaklik onder die genade lewe ons in sonne omdat ons 'n kaartjie in die hand het om in sonne te lewe omdat Jesus klaar die prys betaal het. Dit is wat jy 'n Hipokrit noem, 'n skeynheilige. Vertel jy, wat dit wat die mond sê, kom nie uit die hart uit nie. Vertel jy, sy sywerke kom nie ooreen met die dade en met die woord nie. Vertel jy, dis hoekom outomaties baie baie wakker wees vir dit Malagi 2:17 gee die Here ook vir my. Julle het die Here moeg gemaak met wat julle gesê het en dan vra julle nog waarmee het ons om moeg gemaak. Julle het dit gedoen toe julle gesê het, luister mooi vir die Here Dit is almal wat verkeerd doen goeie mense. So almal wat vooriewelik seksie, almal wat hulle Sabbatdag onheilig, almal wat besig is met afgodsdienst, almal wat besig is met homoseksualiteit, almal wat besig is, is met diere seks, almal wat besig is met dronkenskap en dwelmse. Vertel jy almal wat wat besig is met verkrachting en moord en haat, vertel jy vir die Here is almal wat verkeerd doen? Goeie mense, ons kry mos al baie geeslike leë wat sê dis goeie mense. Hulle val onder die genade, onder die liefde. Hy hou van hulle. Of toe jy hulle gevra het, "Waar is die God wat reg moet laat geskied?" Jy sien, hè, die, die die jy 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 God haat sonde. Jy gaan God nie met sonde behag nie nooit. Dis hoekom die Here ook sê, hy verhoor nie die gebed van 'n sondaar nie. Hy verhoor die gebed van 'n regverdige. Vertooi die woord, as jy Jesus Christus waarlik liefhet, sal jy sy woorde gehoorsaam. Vertooi Lukas 6:46, wat help het jy hulle noem, "Here, Here," en jy gehoorsaam nie? My woord nie baie baie belangrik nog 'n skryfwoord wat die Here vir my gee En 2 Korintiërs 6:14 tot 18, moenie met 'n ongelowige aan dieselfde juk trek nie. Verstaan jy, daar kom die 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 geestelike apartheid van God wat die Here inbring. Moenie met 'n ongelowiges in dieselfde juk trek nie. Hoe kan daar vernoenskap wees tussen reg en onreg? Dis wat die kerke probeer goed praat. Verstaan jy, ons is onder die genade, onder die liefde van God. Deerstaan sit Jesus Christus en Satan blypaar saam in die hemel en hulle is bly en hulle vat aan da saam en weet jy wat ons kan nou maar 'n sonde lewe weet jy wat ons is ongenade Jesus het klaar die prys betaal weet jy wat Ons kom aan sonde lewe. Vertooi dit, dit is hoe platant 'n eh, 'n valse dwaalleer in ons kerke ingesywer het. Hoe kan daar gemeenskap wees tussen lig en duisternis? Jy sien as jy in God se pad loop, as jy die woord gehoorsaam, hy is die lig vir jou pad, nê? Die lamp vir jou voete. Vertooi die die Bybel gee vir jou die lig. God is heilig, ons moet ook heilig lewe. Wanneer jy in die duisternis, wanneer jy in sonde lewe, vertooi jy jy, jy jy by God is jy reg of weg. Jy kan nie lou wees, hy gaan toe uit sy mond uit boek. So ja, hoe kan daar gemeenskap wees tussen lig en duisternis, tussen heiligheid en sonde? Hoe kan daar? Daar kan nie, daar kan nie jy gaan God in jou lewe nie met sonde behaag nie. Nou, hoe kan daar eensstemmigheid wees tussen Christus en Beelial? Hoe kan 'n gelowige dieselfde belange hê as 'n ongelowige? Hoe kan 'n ooreenkoms tot stand kom tussen die tempel van God en afgode? Ons is immer die tempel van die lewende God. Dit is soos God gesê het, ek sal onder hulle woon en wandel en ek sal hulle God wees en hulle sal my volk wees. Daarom gaan van hulle af weg en sonder hulle af sê die Here en moenie wat onrein is aanraak nie, dan sal ek julle aanneem en ek sóf vir julle Vader wes en julle sal vir my seuns en dogter wees sê die Here die Almagtige. Jy sien my lieve broer en suster. Efesiërs 6:10 sê die woord ons vyand is nie te vlees en bloed nie maar teen elke bose mag in die lig. Die jou vyand is in gees en nie in vlees nie. Dis hoekom dis waar geloof inkom. Jy glo nie hy gesken die Heilige Gees sien nie, jy kan nie. Maar jy glo dat hy daar is. Jy glo in God wat in die wat op sy troonstoel sit in die troonkamer. Jy glo as jy dood gaan gaan jy hemel toe. Jy glo nie engele, jy glo aan al daai toe jy tot bekeering kom jy die Heilige Gees ontvang wat alles geestelike goed. God is Gees, ons moet God in Gees aanbid. Maar net so kom Satan ook na jou toe. Vertooi, dis hoekom die woord sê ons vyand teen Gees. Vertooi, nie teen vlees en bloed maar teen elke bose mag in die lig. Daar is 'n Satan, daar is bose demone, daar is 'n hel. En dit is hoekom baie Christene wil dit glo. En ek sê altyd as jy nie glo sat in Satan en sy bose magte sê ek vanaf aan vir jou kan jy onmolik ook nie glo in die Heilige Gees nie. En baie mense nê nee, wil wil lou wees. Hulle wil hemel toe gaan, maar hulle wil ook in sonde lewe. Hoeveel mense lewe in homoseksualiteit? Hoeveel mense lewe in voorhuwelikse seks? Hoeveel mense onheilig hulle Sabbatdag? Hoeveel mense is besig met afgods? Die hoeveel mense haat? Hoeveel mense vermoor en verkrag en besteel en is besig met dronkenskap en dwelm. Dis kritiek. Dit is is baie, baie belang. Jy kan nie hande vat met met liggende duiste en daar's nie 'n manier nie. Nou luister wat sê die Here hierso. Luister, ek is besig om na die punt toe te kom waar die Here die woord wat op my hart geleë het vir elkeen van ons. 1 Korinteërs 5 vers 9 tot 13. Ek lees dit vir julle. Luister hierso. Luister wat hoe leer die Here ons Die baie mense sê jy mag nie oordeel nie. Vertel ons moet nou maar net ons mond hou as jy ander mense nie kan help nie, moet dan nie jou stokke gebruik om hulle verder seer te maak nie. Dit gaan nie daaroor nie. Ons wys die sonde uit by staan of Jesus, maar ons gee ook die oplossing en dit is sonne beloning se bevryding sodat jy verlos en vry kan kom van Die vleeselike aspek en ketTINGS en geestelike ketTINGS wat Satan oor jou voet het. Vertaai vir elke aksie in vlees is daar 'n reaksie op jou sieelinggees. Dis wat ons sê, ons wys nie net die sondes uit of sat mense met stokke of gooi hulle met klippe. Ons gee die oplossings. Vertaai dit is dis hoekom baie Christene gehaat word hier buite want hulle lyk om vingers te wys maar hulle doen niks aan die probleme nie. En dis waar die Dis vals staan op vir Jesus inkom wat ons sê, maar weet jy wat? Ons wys nie net die sonde uit en ons bewys dit in die woord nie. Ons gee ook vir jou oplossing. Daar's sondebelynes om te doen, maar ook bevryding natuurlik. Dat jy volgens 2 Korinteërs 7 vers 1 dat jy kan 'n geeslik en vleeslik gesuiwer word. Daai beloftes is daar vir elkeen van ons. Jy moet vleeslik en geeslik gesuiwer word. Baie baie belangrik. Nou luister na hierdie woord. Luister baie mooi. In die vorige brief het ek aan julle bespreek geskryf om nie met mense om te gaan wat in ons sedelikheid leef nie. Alrite, dis nou enige vorm van hoerery, ons sedelikheid. Dit is wanneer jy 'n man man en man seks, en vrou en vrou en seks met diere en transvirtiete en ek weet wat te goed, alles hier buitekant. En enige vorm van losbandigheid, hoerery, egbreie pleeg, pornografie, dit het absoluut niks met God se koninkryk uit te wen. Luister mooi wat sê die woord. Daarmee het ek glad nie die onsedelikes of die geldgieriges of bedrieërs of afgodsdienaar van hierdie wêreld bedoel nie wat om hulle te vermy sou julle uit die wêreld moes pad gee dis Paulus wat hier praat wat ek geskryf het luister mooi was dat jy nie moet omgaan met iemand wat homself of haarself 'n gelowige genoem maar wat in onsedelikheid of geldgierig of 'n afgodsdienaar of 'n kwaadprater of 'n dronkaard of 'n bedreer is nie. Luister mooi wat sê die woord nou hier. Met so iemand moet jy nie eersaam eet nie. Vertraag, jy moenie eersaam met so ou saam eet nie. Persoonlik van die rekening is dit nie vir my om oor mense buite die gemeente te oordeel nie. God sal oor hulle oordeel. Maar jy lê, hoor hierso wat sê Paulus, maar jy lê moet oor julle eie mense oordeel. Hoor wat sê wat is sy raad aan jou? Verwyder die slegte mens onder julle uit. So hier sê die Here, of hier sê Paulus, deur die gees van God wat in hom lewe, lig het duisternis gaan nie hande vat nie. Alrite, verwyder die slegte mense. As jy met 'n mens gepraat het om twee keer, drie keer vir maand en hy en hy en hy wil nie hoor nie, dan verwyder die slegte mense onder jou uit. Vertel die woord sê en En Mattheus 18 vers 15 tot 17 as jy probleme in jou broer praat met hom. As hy nie wil hoor nie, vat 2 of 3 geteyde saam met hom. As hy nog steeds nie wil hoor nie, vat hom na die gemeente toe. As hy nog steeds nie wil hoor nie, behandel hom as hy 'n en is 'n tollenaar. Verstaan jy? Ons moet praat, ons moet vermaan en as jy nie ore het nie, dan moet jy nou maar op die einde van die dag die pad stap wat na jou kant toe kom. Baie baie belangrik. Hier's nog 'n skrif. Luister mooi, as die Here wat deur sy kinders hier praat, dit moet jy weet. En 2 Timoteus 3 vers 1 tot 5 In die laaste dae sal daar swaar tye kom. sien dit in jou geestes oog. Die mense sal, sal selfsugtig wees, geldgierig, grootpraterig en verwaand, beledigend teenoor hulle medemens en ongehoorsaam aan hulle ouers, ondankbaar en ongodsdienstig. Hoor hiersou, hulle sal liefdeloos en onverzoenlik wees, kwaadpraters bandeloos en wreed. Ons sien daai wreedheid in ons land intussen in die mense. Sonne liefde vir die goeie. Hulle sal verraaiers wees wat jy kan niks aan iemand hier buite vertrou nie. Roekeloos en hooghartig. Nou luister hysou, luister nou mooi. Hulle sal eerder liefte hê vir genot. Ons sien dit hier buitekant hê. Hát liefte vir God. Hulle sal eerder voor hulle in 'n kerk gaan sit op 'n Sondag as hulle eerder daar in harte beespoor dans sal hulle daarsobel by die shows gaan sit. Verstaan jy? Of as jou kerk op 'n Saterdag is, dan sal jy eerder by, by 'n vloermark gaan sit of by 'n sangkunstenaar of in 'n in 'n 'n konsert gaan sit. Verstaan jy? Dit is hoe mense, hulle sal die, hulle sal liefte vir genot hê, maar hulle sal nie liefte vir God hê nie. Hulle sal nog Die uiterlike skyn luister mooi hierso. Hiers' baie van hulle hier buite. Luister baie mooi. Hulle sa' nog die uiterlike skyn van die godsdienst hê, maar die krag van die goddienste sal hulle nie ken nie. Hoor wat sê die woord hierso. Hoor wat sê bly weg van sulke mense af. Weereens Geestelike apartheid wat God sê bly weg. Jy gaan nie hande vat lig en duisternis gaan nie hande vat nie. Jy kan nie 'n uh, heilige of 'n uh, gelowige kan nie met 'n ongelowige hande vat nie. Hier's mense wat wil heilig lewe in God vir heelle kinde voorbeeld stel vir die wêreld en dan is jy ander klop mense wat in sonde lewe wat dit geniet. Vertraag jy en hulle wil nog steeds die lekker van die lewe, maar hulle wil dan ook so 'n bietjie hemel toe gaan. Baie van hulle wil nie eers hemel toe gaan nie. Baie van hulle glo nie in Jesus nie. Baie van hulle is ateëste omdat hulle nog nooit die woord van waarheid ontvang het nie. Blijf weg! van sulke mense af. Dit is wat die Here ons sê, so geestelike apartheid weer eens volgens die woord van God word goed gekeer, baie belangrik. Matteus 7 vers 17 tot 20. Elke goeie boom dra tog goeie vrugte. So as jy vir my sê jy's 'n goeie boom, wil ek kyk hoe lyk like jou vrugte. Maar 'n slegte boom dra slegte vrugte. Dit is hulle wat moet sê hulle is 'n boom van God, maar weet jy wat? Hulle dra slegte vrugte. Dit is hulle wat rondtoer. Dis hulle wat besig is met homoseksualiteit. Dit is hulle wat met diere seks hê. Dit is hulle wat is met afgodsdiens en valse gelowe. Dit is hulle wat hulle self dronk drink en vroue slaan vir krag en ander mense vermoor en haat. Vertel jy, dit is slegte vrugte aan die boom wat hulle sê hulle aanbehoort. 'n Goeie boom kan tog nie slegte vrugte dra en 'n slegte boom ontjie goeie vrugte nie. Elke boom wat nie goeie vrugte dra nie, word uitgekap en in die vuur gegooi. So sal die valsprofete dan aan hulle vrugte ken. So sal ons dan die valsprofete dan aan hulle vrugte, so vrugte ken. So ja nie. Daarsou 'n woord wat sê wie nie teen ons is nie, is vir ons en baie is immers geroep min is uitverkies. Maar nou ja, kom ons geverder aan. Ehm um, ek, ek ek deel maar met julle die skrifte so die Here het op my hart lê want dit maak hierdie hele leerstelling natuurlik baie kragtiger en sterker en terwyl jy nou lekker sit in jou koppie koffie en 'n tee drink of 'n koerant drink daar luister want die woord van God val in jou hart en jy moet mooi luister na hierdie vermaaning. Ons almal ken my, ek draai nie doekies om nie. By my is dit ding reg of weg. Verstaan jy? Ek draai in swyn in die woord. En natuurlik as jy hierdie voice note hoor, weet God het vir my opdrag en toestemming gegee om dit te plaas. 1 Johannes 3 vers 5 tot 10. Jy lê het daardie is gekom het om die sondes weg te neem en daar is geen sonde in hom nie. Iemand wat in hom bly, hou nie aan met sondig nie. Iemand wat aanhou sondig, het hom nie gesien nie en ken hom nie. Alraai, luister jy, het hom nie gesien nie, en ken hom nie. So as jy nou verder aangaan met jou voorhuwelike seks en jou Sabbatdag onheiliging en homoseksualiteit en seks met diere en afgodsdienste en valse gelowe, ek vandag vir jou sê, hier sê die woord, jy het hom nie gesien nie en jy ken hom nie. Liewe kinders, Mooi dat iemand julle mislei nie wie regverdig lewe is regverdig soos hy dit is Jesus regverdig is luister mooi wie aanhou sonde doen behoort aan die duiwel want die duiwel hou van die begin af aan met sondag en die seun van God het juist gekom om die werk van die duiwel tot niet te maak iemand wat 'n kind van God is doen nie meer sonde nie Omdat die Gees, dis hy uit die Gees van God in hom bly. En hy kan nie meer sondig nie omdat hy uit God gebore is. Hieraan is dit duidelik wie kinders van God en wie kinders van die duiwel is. Iemand wat nie regverdig lewe nie, nie sy broer liefhet nie, behoort nie aan God nie. Jy sien nou hoe kom hier onderskeiding, die geestelike apartheid in. Vertaal kan nie hande vat met sonde nie my liewe broers en susters. As jy vir my sê as 'n kind van God is dit goed. Maar weet jy wat as jy in sonde lewe beteken dit daar's 'n probleem. Ek sien groot rooi ligte bo jou kop wat flikker. Wat sê jy is 'n probleem met my 'n boom word aan sy vrugte geken. Hoor hiersou Johannes 8:34 en 36. Jesus sê toe vir hulle: "Dit verseker ek julle, elkeen wat sonde doen, is 'n slaaf van die sonde." Alraai, so as jy in sonde lewe, homoseksualiteit uh hoerery, prostitusie, vooriewe seks, afgodsdien, valse geloof, jou sabbatdag onheilig, ander mense haat, verkrag, vermoor, al daai lekker dingetjies van die wêreld, nê? Nee. As jy sonde doen is jy 'n slaaf van die sonde. So in geestelike taal is jy 'n slaaf van Satan. Satan misbruik jou as 'n vesting in jou siel en geesdesareas, as 'n vesting om al sy vyelwerk deur jou te doen. Maar hoor wat sê die woord. Eers as die seën julle vrymaak, sal julle werklik vry wees. Die dag wanneer daai wortelprobleem uit jou siel en gees verwyder word, het Satan nie meer voet om op te staan nie en dan is dit nag, nella, dan sê hy op pad uit. Hoe breek jy enige geestelike regte van Satan oor 'n land of oor die mense? Dit is sonder belynes. Vertel jy's in oorlog teen twee koninkryke, God se koninkryk en Satan se koninkryk. Hoe breek jy die reg van Satan oor 'n mens? Dier skone bly. Jy moet by die wortelprobleem uitkom. Jy moet luister wat die Heilige Gees vir jou sê. En dan moet daar bevryding gedoen word dat die persoon verlos en vry kan kom van die bose reg wat Satan natuurlik binne die siel en gees het. Veral as dit by sondes is wat tot die dood toe lei. Vertel jy wat hulle jou dood gegooi het met klippe in die ou tyd. Vandag is daar genade, maar as jy in daai sondes inlewe, maak jy deur oop vir Satan nie net om jou geestelik aan te val nie, maar fisies binne jou siel en gees te kom bly. Definitief, dit is iets ons mense 'n We, liggies oppervlakkige Christen is wat Sondag kerk toe gaan, 'n koppie koffie drink en 'n koeksister eet en homma wie huis toe gaan en na die tradisie toe gaan, soos 'n godsdienstige ritueel, soos 'n roubord week in en week uit dieselfde goed doen, gaan hierdie goedjou in die planne. Jy gaan dit heel moilik gaan jy die geestelike aspek van ons geloof nie verstaan nie. Maar ek kan vandag vir jou sê as jy vleis eet in jou geloof en nie melk jy drink in jou geloof nie, sal jy 100% weet waarvan ek praat vandag in Jesus Christus se kosbare naam in Johannes 1:6 as ons beweer dat ons aan hom deel het En ons lewe in die duisternis, dit wanneer jy lewe in sonde, lieg ons en handel ons nie volgens die waarheid nie. Vertooi, so as jy sê jy is 'n kind van God, maar dit kom nie by jy die daad nie, vertooi, dit wat jy sê en wat jy doen is twee verskillende dinge. Dis is hipokrits. Vertooi, hoeveel mense het al seer gekry in die kerke? Hoeveel mense is al ingedoen deur Christene? Hoeveel mans of vrouens se eggenoots is al weggesteel deur Christene? Christene, hipokrits, valse Christene, skynheiliges, daar's baie van hulle hier buite baie baie baie. Galasiërs 5 vers 19 tot 21. Die praktyk, luister mooi, dis God se woord. Dit is die geestelike apartheid waarvan ek hier praat. Die praktyke van die sondige natuur is algemeen bekend. Onseelikheid, ek het julle nou verduidelik wat dit is. Onreinheid, losbandigheid, afgodsdienst, towery, vyandskap, haat, naaiwer, woede, rusies, verdeeldheid, skering afguns, dronkenskap, uitspattigheid, al hierdie derklike dinge. Ek waarsku julle, soos ek julle al vroeër gewaarsku het, wie hom aan sulke dinge skuldig maak, sal nie die koninkryk van God as erfenis verkry nie daar kom nie lyn weer sterk reg deur die Bybel getrek by God as jy reg of weg jy kan nie hande vat lig en duisternis kan nie hande vat nie heiligheid en sonde kan nie hande vat nie Jesus en en Satan kan nie hande vat nie vertaan julle baie baie belang die Bybel is hart en duilik moenie julleself mislei nie Galasiërs 6:7 en 8 God laat nie met hom spot nie wat 'n mens saai Dit sal hy ook oes, wil op die akker van sy sondige natuur saai sal van die sondige natuur dote verderf oes. Dis wat van jou gaan word as jy die sonde geniet en jy het nie oren, jy wil nie luister nie. Maar wie op die akker van die Gees saai, dis die Heilige er Gees sal van die gees die ewige lewe oes. Vertaal jy God kyk wat in jou hart aangaan. Vertaal jy jy kan vir jou self lieg geverander mense lieg. Jy kan tot vir my lieg as jy wil, maar vir God en jou hele lewe sê nie die God ken die diepste donkerste geheim van elkeen van ons harte. Hier sê die Here uit die skrif wat ek nou-nou veel sê, as jou broer verkeerd optree en jy kerk. As jy geestelike leiers, jy's voor in 'n kerk en jy sien dat jy ken 'n broer of jy ken 'n dogter, 'n suster in die Herehuis wat besig is met nonsens, met rondtoerery en met afgodsdiens en met skelm diefstal en oneerlikheid en met dwelms en dronkenskap, hoor wat sê die woord? Broers, susters, As jou broer verkeerd opgetree het teen jou, gaan wys hom te reg waar julle eenkant is. As hy na jou luister, het jy jou broer teruggewen of jou suster. Maar as hy nie luister nie, neem nog een of twee met jou saam, sodat alles wat gesê word deur die woord van twee of drie getuies bevestig kan word. En as hy na hulle nie luister nie, sê dit vir die gemeente. As hy ook nie na die gemeente wil hê, moet julle hom of haar as 'n heiden en 'n tollenaar behandel. Jy sien vermaaning, tig te regwysing en vermaaning alles deel van van jou Christelike groei saam met die Here Jesus Christus. Jy kan nie stagnere en Christentenskap jou eie maak. Jy om 'n Christen te wees is nie 'n one man show nie. Ons is deel van die liggaam. 1 Korintiërs 12:12 tot 31. En dis hoekom die woord sê ons is deel van die bruid van Jesus, die een liggaam van Christus. Die hand kan nie die voet verwerp oor, nie. Oorhoofkie die neus nie. In 1 Korintiërs 12:26 as een dit ly, ly almal saam. Daai liggaam, een liggaam van Christus, 1 Korintiërs 12:12-31, is 'n geeslike liggaam in die geestesrikel en baie belangrik belangrik. Verstaan jy moet dit weet, jy moet dit kan besef, jy moet die geestelike aspek van ons geloof kan identifiseer om en om jou. Verstaan jy die Heilige Gees, Satan en natuurlik die een liggaam van Christus, wat dit is, waar dit vandaan kom. Baie belang, luister hierdie pragtige twee skrifte. Dan kom ek by my finale boodskap, Galasiërs 6 vers 1 en 2. Broers, as iemand in een of ander sonde val, Moet julle wat julle deur die Gees, dis die Heilige Gees wat lei, so iemand in gees van sagmoedigheid reghelp. En pas op Jy kan self ook in versoeking kom. Dra mekaar se laste en gee op die manier uitvoering aan die wet van Christus. Jy sien, as jy, luister mooi, as iemand in een of ander sonde val, nou sien jy dat jou pa of jou broer of jou ma of jou suster of jou vriend of jou vriendin of 'n een boetie eens te sien die Here Jesus Christus in die kerk of op 'n werk gee of 'n werknemer in sonde val. Jy weet dis 'n Christen. Nou sien jy daar gat, hy, hy steel, hy skorp, hy's besig met geldwassersery, hy doen alles skelm onder die tafel en hy hoer rond. Hy besteel. Hy haat sy vrou, hy slaand sy vrou, vertooi hy pleeg moord, hy verkrag, hy betas kinders. As iemand in die een of ander sonde val, moet julle wat julle deur die Heilige Gees laat lei, so iemand in 'n gees van sagmoedigheid regmaak. So ons werk is om wat te doen? Te praat, te tug te regteen, vermaan op 'n gees van sagmoedigheid. Ek is nie daar om vir jou te sê jy moet stop nie. Ek is daar om jou te waarsku. Dis jou keuse of jy gaan stop of nie. Maar ons werk is om te praat. Anders is jou bloed op My ander, Jesaja 3 vers 18 tot 21. Dis ons werk om te praat of jy wil luister of nie. As jy in sonde wil lewe en jy da, koole, geniet dit daai, gooi kolle, geniet jouself, maar jy gaan nooit omdraai vir die Here sê maar Here, ek het nie geweet nie. Hy gaan die Here sê maar sooggens en saans stuur ek my profete op jou op jou pad en jy wil nie gehoor het nie. Verstaan jy? En dan gaan jy outomaties die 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 die, die Ook al sê die reaksie ontvang op jou aksie. Verstaan, jy gaan nie die dividende, die resultate kry vir jou geongehoorsaamheid. Nou Jakobus 5 vers 19 tot 20, hier's nog 'n skrif. Luister, die, my broers, as een van julle van die waarheid afdwaal, wat is die waarheid, die woord van God, die Bybel, afdwaal en iemand sou hom terugbring, Wie dan dat hy wat te sonda van sy daal dwaal weg terugbring, hom uit die dood red en maak dat menigste sondes vergewe word. Verstaan jy die Here hou daarvan as ons mense wat stikkend is, wat hulle self Christene noem, wat die pad verlaat, wat ons hulle daar gaan uithaal en ons satel nie met stok en gooi hulle met klip en nee, ons gee vir hulle die oplossing, hoekom hulle daar sit en ons doen sonne blyse en bevryding. Hulle kom vry, God vul met die Heilige Gees. Die Here begin hulle lei in hulle harte. Hy praat met hulle en hy begin hulle stuur hier waar altyd opgewondenheid in die hemel daaroor en God is bly en daar's daar's dankbaarheid daar's blydskap wat daarmee gepaard gaan verstaan julle Nou baie baie belangrik dis tydelik dat God geestelike apartheid goedkeur want jy kan nie hande vat met sondaars nie en dit is met alle respek hulle kom in elke groote insights hier's baie van hulle hy, buite hypocrites dat ek vir julle sê Is dit een groter vyand as Satan aan die buite en dit is jy jouself, dit verstaan ek. Maar kom ek vertel jou iets? Daar's nie 'n groter vyand hier byte as 'n hipokrit nie. 'n Skynheilige Christenie. Dit is hulle wat langs jou saam met jou op die kerkbanke sit en dis baie van hulle wat saam met jou aan die eetnetafel sit. Dat ek vir jou sê met 'n Satanist weet jy waar hy sit. Met 'n ander persoon wat ander geloof ver aanbid en dien, weet jy waar hy sit. Met 'n atee weet jy waar hy staan. Dat ek vir jou sê hipokrit is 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 van die mees gevaarlikste mense wat daar buitekant is omdat die gees van hulle nie opreg is nie omdat hulle Here Here aan die een kant en haat en dood en vervloek en afgodsdiens beoefen aan die ander kant baie baie waaksaam wees en dis waar die stem van God 'n groot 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 deurbrak in jou lewe bring dis waar die kaf van die koningskeiw word deur die stem van God nou luister baie baie mooi baie mense hou nie daarvan dat jy sonde preek en dat jy mense uitwys op hulle sondes en dat jy dig te regwyse vermaan nie. nie hulle met blomme toegegooi word en chocolates. Verton jy hulle wil hulle hulle wil jy moet saam met hulle stem dat hulle goed doen. Want ek vandag vir jou sê, dis waar die verskil in kom tussen 'n egte profete wanneer 'n valse profet in die preentjie kom as jy 'n herder is van 'n kerk en God het mense op jou pad gestuur kan jy nie jy kan nie hande vat met die sonde nie jy kan ook nie boetie boetie daar wees en vir hulle jou jou mond toe en jou 'n blinde oog vir hulle gooi omdat jy agter hulle geld aan is en tiendes en en, en uh, dankoffers en nie nee jy met die woord praat want op die einde van die dag vir al is jy geeslike leier in 'n kerk hèder of 'n profete is gaan jy pa staan van die manier hoe jy mense gelei het baie baie belangrik nou kyk hoe Paulus dit gedoen het en hierdie is 'n kritike kritiekeskrif is drie skrifte wat ek vir julle gaan gee wat baie sterk op my hart gedruk is wat ek ook mee gaan afsluit en die eerste skrif wat het Paulus gedoen wat het Paulus gedoen as ons kyk na die Bybel hoe het hy opgetree die mense wat opsetlik bly sondig. Dit is nou die mense wat daar in die kerke sit en weet jy wat opsetlik bly hulle van Jesus se kruisdood en van God se genade bespotting maak. Hulle tart God se genade uit. Hoe hoe Paulus opgedrei? Kom ek wys jou hoe Paulus opgedrei. Dan kan jy as jy 'n geestelike leier of 'n profeet of 'n dominee of wat jy ook al is, kan jy kyk hoe staan jou sake met die Here Jesus Christus. As jy weet van mense wat oneerlik besigheid doen of geldwassersery, as jy weet mense wat verkrag en vermoor en sy vrou nie en besig in bedronkenskap. Hy betaal nie sy taxes nie, hy betaal nie sy tiendes nie. Hy slaap by kinders, hy verkragt kinders, hy's besig met moord en haat. Vertaan jy, kyk hoe Paulus opgetree het. Dan vergelyk jy jou lewe vandag met hoe hy opgetree het. 1 Korintiërs 5 vers 1 tot 6. Luister wat het Paulus gedoen. 'n Mens hoor werklik van onsedelikheid onder julle. En dan nogal ontredelikheid wat so, wat so aard as wat selfs onder die heidene nie voorkom nie, naamlik dat 'n man en sy stiefmaas man en vrou saamleef. Jy sien hy hy bewys hier die die sonde van selfs heidene. Vertel as ons kyk die Transvirtite, as ons kyk na al hierdie homoseksualiteit, as ons kyk na al hierdie seks buite huwelik, voorhuwelikse seks. Vertel as ons kyk hoe slaap mense by diere wat hulle die seksuele kontak met diere het. Dit is wat hier gebeur, dit wat hy na nou verwys. Ook 'n stiefma of 'n stiefpa wat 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 by 'n kind of by 'n ander man of vrou saamleef. Dit wat hier gebeur. En dan verbeel julle julle nog, julle is beter as ander. Moes julle nie liewer daaroor getreer het nie. So sou julle die man wat so iets gedoen het uit julle kring verwyder het. Vertel, dit is wat eintlik moet gebeur. Wat my betref al was dit nie persoonlik by julle nie, was ek tog in die gees daar, asof ek werklik daar was het ek oor die man wat so iets gedoen het reeds in die naam van ons Here Jesus Christus tot besit gekom julle daar en ek in die gees teenwoordig saam met die krag van die Here Jesus Christus het vergader om hierdie man aan die satan dis 'n nou satan dis 'n nou satan oor te gee so sou sy sondige aard vernietig word sodat sy gees gered kan word op die dag wanneer die Here kom. Julle selfverheffing is nie mooi nie. Weet julle nie dat 'n bietjie suur deeg die hele deeg teer trek nie? So vertaan jy. As jy nie wil hoor nie, dis wat Paulus doen. Hy identifiseer dit. Hy sien dit daarin gees dat julle Jy kan nie hande vat met die sonde. Hy sien daar is 'n probleem. En as die persoon nie wil luister nie, hy leef dan soos 'n heidense persoon, soos 'n wêreldse mens. Daar's nie meer deeltas as jy kyk na die na Suid-Afrika. Kan jy hulle die verskil sien tussen tussen hemelse mense en wêreldse mense? Jy kan dit nie eers meer sien nie wat almal vat mos hande. Ons moet mos onder die genade, onder die liefde. Jy ken mos daai leerstelling. Maar in elk geval wat hy vir daai persoon doen wat hy ook vir die kerk vir die gemeente sê dat as jy met so iets te doen het wat het hy gedoen hy het hom oorgegee aan Satan, meneer as jy nie wil hoor nie, as jy nie volgens die woord wil samit, dat jy submitt en onder God se gesag nie buig nie, dan gaan jy in die woestyn wêreld toe. As jy nie wil hoor nie, daar binnede die woestyn, daar sal jy regkom. Daar sal Satan jou uitsloteer. Ek sê mos altyd as ek en die Here jou nie op jou knie kan bring nie, sal Satan dit vir jou doen. Jy sien, jy's te veel mense wat kompromise. Jy's te veel mense wat dink God is hulle chommy. En daardie gebrek aan kennis en onkunde sit hulle er vasgevang in die kettinge van Satan en Satan hou partytjie om die woord van waarheid ookie verkondig word. Jy verstaan jy so, ja, op die ouene van die dag, dit is hoe Paulus opgetree het. Hy het hom oorgegee aan Satan en hy het natuurlik die Heilige Gees deel gemaak, die Here deel gemaak af van. So dan gaan daai persoon, waar gaan hy heen? Hy's uit hy die gemeenskap, waar gaan hy heen? Hy gaan woestynwêreld toe. Verstaan jy? Dis hoe hy opgetree het. So as jy en vooriewerige seks by my aankom, homoseksualiteit of jy heilig nie jou Sabbatdag nie of, of jy's besig met afgodsdiens of met allerlei 'n valse gelowe of jy As jy daarmee verkrachting of moord of haat of wat jy ook al wil doen, dan gaan ek jou net soos Paulus uh vir my kom leer, het, gaan ek jou outomaties gaan ek jou ook oorgê aan, aan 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 Satan. Vertooi jy as jy kan of bekeer. Die Woord sê erken, bely en distansieer van die sondes in jou lewe. Uh, handelinge 26 vers 18 en 20 sê die Here, jy moet hulle van die duisternis tot die lig verlos en bevry, uh, vrymaak van Satan se regte se kettinge om hulle voete en dit moet bewys word met dade wat by hulle bekering pas. Jy kan nie met sonde hande vat. Jy kan nie die duisternis en lig kan nie saammeng nie. Vertooi olie en water kan nie saammeng nie. En klei en uister ook nie. Vertooi jy, ons kan nie hande vat met son en jy moet breek van sonnering as jy dan nie oore het nie, moet jy dan maar die kerk verlaat en dan moet jy maar daar in die woestynwêreld sit en dan sal Satan die res doen. Toe so, outomaties, dit is hoe Paulus ons kom leer het. Nou outomaties nog 'n skrif wat die Here gee vir my en vir julle te gee vandag. Hoor, hoor hierdie fantastiese kragtige woord, Hebreërs 10 vers 26 tot 31. Hoor hysou. Wanneer ons opsetlik bly Sondag Ag, raai, jy sou jy bly opsetelik, jy weet dis verkeerd op foon, jy sê dis die kerke preek dit, homoseksueel, die Bybel sê vir jou dis verkeerd. Nou hoor hiersou, wanneer ons opsetelik bly sonderdag, nadat ons die kennis van die waarheid ontvang het, is daar geen offer meer wat ons sones kan wegneemie daar bly alene 'n verskriklike verwagting oor van oordeel in 'n gloeiende vuur wat die teenstanders van God sal verteer as iemand die wet van Moses oortree en 2 of 3 getuies bevestig dit word hy nie begenadig nie Hy word doodgemaak. Dis hoe dit in die Ou Testament as jy met homoseksualiteit gevang is, 2 of 3 getuies staaf en bevestig het, jy word doodgegooi met klippe. Daar was nie genade nie. Selfs te met voorhuwelikse seks, selfs te met Sabbatdag onheilige, selfs as jy besig is met afgodsdienste of valse gelowe. Vertel ons praat nie eers hier van verkrachting nie. Ons praat nie eers hier van moord nie. Of wanneer jy saam met die dierseks het of saam met jou pa se vrou seks het of besig is met towery en okkulte nie. Jy sien, dis hoe die woord werk. Jy word nie begenadig ja daai persone was doodgemaak gewees nou hoorie se so hoeveel swaarder straf dink julle sal hy kry wat die seun van God verag het die bloed van die verbond waardeur hy geheilig is geminnig het en die gees dis die heilige gees van genade beledig het ons weet tog wie hy met die hoofletter is wat gesê dit is my reg om te straf ek sal vergeld en verder die Here sal oor sy volk oordeel dit is verskriklik Kom wanneer ander van die lewende God te val. Jy sien my liewe broers en susters, God gaan nie speel nie. Hy gaan nie speel nie. Hy gaan jou ook nie met ketangs en tokke slaan as jy nooit die regte suiwer evangelie van Jesus ontvang het nie. Dis waar die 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 geestelike leier van die kerke gaan inbeweeg. Die domme pastore, vertel as hulle net genade en liefde preek, hulle kom nie by sonnes uit nie. Hulle doen nie sonne bly is nie. Hulle kom nie by bevrediging uit nie. Daai manne gaan paas staan vir die manier hoe hulle mense mislei en verlei het en hulle halfweerige bedieners. Hulle gaan paas staan as een blinde aan 'n ander blinde lei val altoe in die gat en jy gaan paas staan. Dis wat die woord van God ons leer. Want op die ou de dag as jy jouself opgeroep het moet jy nog steeds die heiligheid van die Here opsoek en as jy deur die Heilige Gees gelei word en jy sê vanaf van my die Heilige Gees leer vir jou om die, om die woord van ware so te verkondig wil ek vanaf hier sê dan dien ek en jy dieselfde God nie definitief nie nou baie belangrik en ek sluit ook af met hierdie volgende woord wat die Here op my hart kom lê het en dit is Jakobus 2 vers 14 tot 26 nou luister hierso Geloof gaan gepaard met dade en dade gaan gepaard met geloof. As jy dan sê jy's 'n Christen, wil ek dit in jou dade sien. As jy sê jy's 'n kind van God, wil ek dit in jou dade sien. Jy moet kan praat, skryf, hoor en optree soos Jesus Christus dit sou gedoen. Dit wat die woord sê, daap jy sê vir my, jy's 'n Christen, jy sit in steil of jy lewe in homoseksualiteit of jy lewe in voorhuwelike seks of jy heilig nie jou Sabbatdag nie of jy haat mense, vertaai jy of of uh, jy jy speel met geldwassery of met dwelmse en dronkenskap en jy verkragt kinders of das vrouens en sulke tipe goed of lê aan by ander vrouens of jy's besig met ooverspel of eggbreie pleeg of jy's daai tipe man en vrou wat dag gaan nag in bordele rondhang en pornografie kyk. Jy sien, dit is wat die woord ons hier leer. Johannes 2:14 tot 26. Wat help dit, my broers en my susters, as iemand beweer dat hy glo, maar sy dade bevestig dit nie? Kan so geloof 'n mens red? Sien nou daar is 'n broer of 'n suster wat nie klere het nie en dag vir dag honger ly en sê nou een van julle sou vir hulle sê mag dit met julle goed gaan. Gaan trek warm aan en eet genoeg. Maar jy gee nie vir hulle wat hulle nodig het om te lewe nie. Wat help dit dan? So gaan dit ook met die geloof. As dit nie tot dade hoor gaan nie, is dit sonder meer dood. Maar iemand kan miskien sê die een het die geloof en die ander het die dade. Goed. Wys dan vir my jou geloof wat sonder dade is en ek sal vir jou my geloof wys uit my dade. Glooi jy dat daar net een God is? Dit is reg. Die bose geeste glo dit ook en hulle sitter van angs. Jou dwaas, wil jy bewys hê dat geloof sonder dade nutteloos is? Ons voorvader Abraham het sy seun Isak op die altaar gelê. Is dit nie op grond van wat hy gedoen het dat God hom vrygespreek het nie? Jy sien dit dat sy geloof met dade gepaard gegaan het en dat dit eer deur dare volkome geword het soos die skrif vervul wat sê Abraham het in God geglo en God het hom vrygespreek en hy is 'n vriend van God genoem jy sien dis dat die mens vrygespreek word op grond van sy dade en nie net op grond van sy geloof nie. In isragab die prostituut nie ook vrygespreek op grond van wat sy gedoen het, toe sy die verkenner weggesteek en hulle met aan 'n pad laat onkom het nie. 'n Liggaam lyk te baie baie mooi nou uit die laaste woorde. 'n Liggaam wat nie asem haal nie is dood. Ons stem almal saam. As jy by ongeluk toneel kom en 'n ou haal nie meer asem, hy lê flenter daar op die pad, is hy dood. All right, so hier sê die woord, 'n liggaam wat nie asem Semani is dood. So is die geloof wat nie tot dade kom nie ook dood. Is dit nie 'n wordelike skrif nie? So as jy vandag vir my sê jy's 'n Christelike kind van God, wil ek dit in jou lewe sien. Ek wil sien dat Jesus binne jou lewe Vertooi, Jesus moet praat, skryf woorde en optree deur jou lewe, deur jou teenwoordigheid en vertoon jy as jy dan in sonde lewe, dan sê ek vir my jy van twee dinge, of jy het nie tot volle inkeer gekom nie of jy kan God se stem nie hoor nie, of jy's totaal en al vasgevang in die ketting van Satan. En dis hoe dit werk. Geloof gaan gekoppel met daar 'n بو word aan sy vrugtig geken. Vertooi dit baie belangrik. Vertooi as jy dan nie na my wil luister nie, luister temstens na die woord. En as jy, as jy nie kan lees of wil lees nie, luister na die stem van die Heilige Gees. As jy God se stem nie kan luister nie, is my raad aan jou dat jy by kinders van die Here kom wat die woord van waarheid oopbreek en sielgees so, en vlees kan gesuiwer kom, want jy kan nie me God met sonde behaag nie. God ha sonde. Dis een van die grootste redes wat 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 in die woord van God die Here maak hard en duielike skeiding. Dit is hoekom Israel, dis hoekom Juda soveel keer weggevoer is uit hulle lande uit in ballingskap en hoeveel keer het God sonde gestraf want God is heilig. Ons moet ook heilig lewe, baie baie belangrik. So ek wil vandag vir jou sê dat daar is geestelike apartheid. God keur geestelike apartheid toe volgens die woord van God. Ons kan nie hande vat met 'n ongelowige nie, met iemand wat in duisternis lewe nie. Vertel jy, by God is jy reg of weg? Volgens Openbaring 3 vers 18 en 19. As jy lou is, wat gaan hy met jou doen? Hy gaan jou uit sy mond uitspoeg. God sal nie saam met stokke of gooi met klippe as jy nooit die volle waarheid ontvang het nie, maar as jy vandag jou hand opsteek en jy vertel vir almal jy's 'n kind van God, jy's op pad hemeltoe, jy jy's 'n Christen en jy jy is 'n kind van die Here. Daar moet dit by jou dare gevoeg word. Verstaan jy? Want dis hoe jy identifiseer met wat jy te doen het. Ek kyk vir en ek sien baie vanaand rooi ligte en baie kere is mense vasgevang in die ketting van sondes omdat hulle nie die volle waarheid in hulle kerke of in hulle sal groepe ontvang nie en dit is baie baie belangrik dat elkeen van ons die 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 egte suiwer woord van God sal gaan opsoek en sy stem sal opsoek sy heiligheid sal opsoek jy sal nooit maar nooit vir God met sonde behaag nie God haat sonde My liewe broers en susters, ek bid dat hierdie woord wat ek vandag na julle toe bring, dit hart en duielik hoe Paulus opgetree. Weet jy hoekom tree hy sê op? Omdat jy lief is vir mense. Hoekom slaan 'n pa vir ma? Hoekom gee jy hulle kind pak slaag? Want deur dit te doen, red jy hulle van die dood. Jy's lief vir hulle. Vertel jy, dis hoekom, dis nie altyd lekker om kinders te sla nie. Dis nie lekker om jou kind pak slaatig nie, maar as jy dit doen, doen jy dit omdat jy vir hom lief is, maar by geboontjie terwyl hy klein is, wat jy saai sal jy maai. Dit is hoe dit werk. En dit wil ek vandag veel wil sê dat Wie's gehoorsaam aan die stem van die Here, moenie met sonde hande vat. Die lig en duisternis kan nie saamsmelt nie. Jesus en Satan sit nie daar bo aan die regteraan van God same gesels oor wat bereik is hier op aarde nie. Vir God gaan alles oor siele, oor die siele van die mens. Gaan jy hel toe of gaan jy hemel toe? Die woord sê: "Soek alle eer die koninkryk van God en die res sal vir jou gegee word." En dis my raad vandag. Nade tot God en hy sal homself deur jou laat vind. Soek die Here op. En dit wat ek vandag gepraat het staf en bevestig dit met die stem van die Heilige Gees. Vertel jy as jy dan 'n kind van God is en ek is in jou oë miskien vals of ek is op pad hel toe omdat ek 'n glasie wyn drink? Gaan dan in jou kamer en dan vra jy vir die Here hierdie voice wat jy nou hoor. Dit wat ek nou op die tafsel het of dit van God af kom, ja of nee. En ek sê van daar vir jou, jy, jy sal nie hierdie voice net hoor as die Heilige Gees my nie opdrag gegee het nie. En as jy dan wel van my af uh, verskil, noulik van daar af sê, dien ek en jy nie dieselfde God nie. Die baie baie ding want ons God is 'n God van heiligheid. Hy sê 'n God wat hande vat met sonde, met Satanie. En dis hoekom, hoekom die pad, hoekom die Here sê die pad na die hemel is dun en smal en min dis die soldaat deur gaan maar die pad na die hel toe is breed en baie mense gaan daar deur. Jy sien maar baie mense wil nie submit nie. Hulle wil na kerke toe gaan en na geestelike leiers toe wat hulle ore streel, wat praat wat hulle wil hoor. En dis hoekom as jy vandag stil sit en jy mag vir jou koppies koffie en jy kyk na Suid-Afrika. Jy kyk na Suid-Afrika en dan sien jy hoe siek ons land is, hoe geestelik siek ons mense is. Met al hierdie kerk en al in ons land. En dan moet party mense as jy regtig volwasse is en vrees het in jou geloof, moet jy vir God gevra. Here, hoekom lyk like dit so? Hoekom lyk like ons land so? Hoekom val alles uitmekaar? Hoekom soveel liefteloosheid en haat en bitterheid en wraak en onvergewingsgesindheid tussen mense? Jy moet begin vra, vra. Help hom kyk alles wêrelds nie. Dis hoekom Romeine 8:5 sê, die wat vleeslik is, wat alles wêreld sien, beblind vleeslike dinge, die wat geeslik is, bedink geeslike dinge. Jy moet deur God se oë na die wêreld kan kyk en jy moet die geestelike aspek van ons geloof kan verstaan en van daaraf groei en die vyand, die ware vyand kan sien vir wie hy werklik is. Die wêreld is vol uitdagings op die oomblik en ons lewe in baie moeilike uit 'n moeilike tye en groot uitdagings wat jy bytopos almal gestel word, maar dit is wat jy verteenwoordig. Jy is die Direkte verteëwoorde van God se koninkryk en jy moet die lamp vorm maak, jy moet die lig laat skyn, jy moet die voorbeeld stel aan 'n donker, siek, bose, perverse wêreld hier buite. My lieve boetie en sussie, baie baie dankie vir die voorreg om hierdie woord, hierdie leerstelling vandag na jou toe te bring. Ga doen gaan doen selfondersoek, gaan teken bor toe, gaan kry jou self op God se vlak, soek sy aangesig op, soek sy stem in jou gees en jou hart op. God praat nie in jou ore nie. Hy praat in jou gees en jou hart. Vertel hier baie verleilike geeste en dwaalende geeste en en geeste in gevalle engele en afgestorwe geeste en goed hier buite soek die aangesig van God op en wat jy ook al ontvang hier buite of dit van hom enker of van Kurt of van wie ook al kom jy moet met God te verhouding jy moet in jou kamer kan instap en in en jou gees en jou hart wat jy vir God vra Here dit wat Kurt hier gespreek het kom dit van jou af ja of nee Nasal die Here dit staaf en bevestig met jou baie baie belangrik. All right. Mag die Here verheerlik word. Mag die Here hierdie saad bewaar, beskerm. Mag hy verheerlik word natuurlik en mag ons broer en koning Verheerlik word deur ons geloof en ons gehoorsaamheid. Mag ons terugdraai na die Here, toe mag ons bekeer en mag ons ons antwoorde by Jesus Christus gaan opsoek. Ek prys die Here daarvoor. Dankie vir die voorreg. Mag God se so onbeperkte guns, genade oor ieder en elkeen van julle spoel oor julle gesinne, julle families. En baie natuurlik, ons dien 'n lewendige, almagtige, allerheilige God. Die Woord sê alles wat jy vra in die naam van Jesus, sal jy van jou hemelse Vader ontvang. Onthou wat Psalm 121 sê: "Waar kom jou hulp vandaan? Jou hulp kom van Here God wat hemel en aarde dix skaap het. Moenie jy op mense gaan soekie. Jeremia 17:5 daar is 'n vloek op elkeen wat sy vertroue in mense stel en nie in God nie. Soek jy hulp, soek jy hulp by die Here, ons almagtige God en jy sal oorwinning en deurbraak smaak en God sal daardie deurbraak bewerkstellig. Geseënde dag da. Dankie vir die gesels en luister. Amen.